Goeiemôre broers en susters. Ek groet u allemaal in die naam van die Here wat die hemel en aarde gemaak het. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Ons vind ons openingswoord in 1 Petrus 1 van vers 24 tot 25. Die skrif sê die mens is soos gras, en al sy pracht soos 'n veldblom. Die gras verdor, en die blom val af, maar die woord van die Here, dit bly vir ewig. En hierdie woord is die evangelie wat aan julle verkondig is. Kom ons bid net saam met mekaar. Getroue Heer en Meester, wanneer ons u troon nader om u aangesig te kom soek, kom ons met eerbied en alle nederigheid. Vader, ons word stil, want ons besef dat ons maar nietig is. Here, ons staan soveel uitdagings, so siekte, werkloosheid, dood, armoede, te veel om op te noem. Ons staar dit in die oë. Vader, en kom in hierdie môre uur, en ek kom lê al hierdie laste en dinge voor die altaar. Vader, van ons is al moedeloos van ons omstandighede, maar ek kom pleit vir oggend dat U uitkom sal gee. Vader, die belofte wat U aan ons gemaak het in Psalm 50, roep my aan in die benoudheid en ek sal jou uitjaag. Here, ons roep vanoggend. Ons beroep daar op daardie belofte dat U ons sal uitjaag. Here, ek dink vanoggend aan die besonders aan hulle wat COVID-19 onderlede het. Here, laat U Heilige Gees hulle aanraak en dat U geneesende krag, Here, hulle sal gesond maak. Sodat hulle weer kan verenig, Vader, met hulle geliefdes. En Here, dat hulle, wanneer hulle gesond is, vir U 'n getuie kan wees van die wonderbare krag wat U bewerkstellig aan hulle lewens. Dit ook hulle wat siek is in hospitale, inrigtinge, hospices, as ook hulle wat tuis aansterk. Here, ek vra ook dat U hulle ook sal aanraak, Here, dat U hulle weer sal oprig, Here, dat U hulle weer nuwe krag sal gee, Hemelse Vader, en dat U weer 'n nuwe moed in hulle sal bring, Here. Ek bring ons gemeente, ons gemeenskap en ons land voor U, my God en my Verlosser, Here. U is bekend met alles. Daarom kom vra ons vanoggend, Here, dat U U seëninge op ons sal uitstort, Here. In die besonders, Here, met die geliefdes in Gauteng en in KZN, Here, wat gebuk gaan onder U vandalistiese optrede, Here, stuur U genade ook daar. Here, kom Vader, ons nooi ons nou U binne ons huise, daar waar U altyd welkom sal wees. Ek hoop en vertrou, Here, dat U genade altyd vir ons genoeg sal wees, want ons is wat ons is deur U genade. Daarom vra ek, Here, vanoggend dat U hierdie diens sal seën, Hemelse Vader. Word verheerlik met elke lied, elke woord, alles wat gedoen sal word, in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen. Ons sal na vervolgings luister na 'n lied soos gespeel deur ons prys en worship. Oh,
Broers en zusters, ons vindt ons skriflesing vanmôre in het Nuwe Testament bij onder andere Efesiërs 2 vanaf vers 11 tot 22. Ons skriflesing vanoggend is Efesiërs 2 vanaf vers 11 tot 22. Goeiemôre broers en zusters. Ons skriflesing vanoggend is Efesiërs 2 vanaf vers 11 tot 22. Een nieuwe mensheid. Hou dan in gedachte wat jylle vroeger was. Van geboorte was jylle heidene, en jylle is onbesnedenis, genoem dier die wat hulle self die besnedenis noem. Al is die besnedenis net mensenwerk aan die lichaam. In die tijd was jylle sonder Christus, uitgesluit uit die burgerskap van Israël, ver van God af, sonder deel van die verbonde, en die beloftes wat daarmee samenhang, sonder hoop en sonder God in die wereld. Maar nou is jylle een in Christus Jesus. Jylle wat vroeger ver van God gelewe het, het nou nabij gekom dier die bloed van Christus. Christus is ons vrede. Hy wat die twee jode en nie jode een gemaakt het. Dier sy lichaam te gee, het hy die vijandskap afgebreek, wat vroeger soos een meerscheiding gemaakt het. Die wet van Moses, met al sy geboye en bepalings wat hy opgehef, en dier vrede te maak, het hy in homself die twee jode en nie jode tot een nieuwe mensheid verenig. Dier sy dood aan die kruis, het hy een einde gemaak aan die vijandskap en die twee met God versoen en tot een lichaam verenig. Toe hy gekom het, het hy die goeie boodskap van vrede gebring. Vrede vir julle wat ver van God was, vrede ook vir die wat nabij was. Daarom het ons allemaal, jode en nie jode, dier die een gees vrye toegang tot die Vader. Julle is dus nie meer ver van God af nie. Nie bijwoners nie, maar medeburgers van die gelowiges en lede van die huisgesin van God. Julle is een gebouw wat opgerig is op die fundament van die apostels en die profete, een gebouw waarvan Christus Jesus self die hoeksteen is. In hom sluit die hele gebouw saam en verrys dit tot een heilige tempel van die Here, in wie julle ook saam opgebouw word as een geestelike huis waarin God woon. Dit is die woord van God. Kom ons bid nou vir die woord van die Here. Onze Vader wat in die hemel is, U woord is gelees in die kostbare skrif. Onze God, sien hierdie woord, en laat die Heilige Gees in ons en deur ons sal werk. Here, steek my weg achter die ou ruwe kruis, en rig die Gees om my mond aan te raak, sodat ek net kan spreek soos U met my praat. Laat die woorde van my mond en die oordenking van ons harte vir U aanneemlik is, my rots en my verlosser. Amen. Amen.
broers en zusters, laat mij weer eens toe om u te groet in die naam van Jezus Christus. Wat een voorrecht om weer samen met u rondom die woord te kan verkeer. Met die gelezen gedeelte kan u zeker achterkomen dat Paulus baie direct met die gemeente praat door middel van zijn omzetbrief. Dit is ook hierdie gemeente wat speciaal vermeld wordt in Openbaring 2 vanaf vers 1 tot 7. Als ik een thema moet geven aan hierdie geleesde gedeelte vanoggend, zal ik hier volgende thema toeschrijven aan dit wat Paulus wil kon sê in Efesiërs 2 vanaf vers 11 tot 22. Die thema zal wees: wat is ons? Wat is ik zonder Jesus Christus? Dis hierdie vraag wat gedurig bij ons bybly. Wat is ons zonder Jesus Christus? Wat zal van ons word as Jesus Christus nie teenwoordig is nie? Paulus spreek hierdie gemeente en ook ons aan deur ons te herinner waarvandaan af kom ons uit hierdie geleesde gedeelte. Hy herinner ons dat ons in die slik van die modder was, maar dat Jesus ons daar uitgehaal het. Paulus sê ons was heidene, ons die God geken nie, want ons was vastgevang in die touwe van sonde. God het ook hierdie gemeente sy roepstem gehoor, hierdie volk sy roepstem gehoor, en God verhoor vanoggend ons roepstem. En God antwoord en hy reageer op hierdie hulpkreet. Paulus skep die beeld vir ons hier. Wat sal het wees wanneer Christus nie teenwoordig? Paulus sê ons was uitgesluit uit die burgerschap van Israël. Ons het geen identiteit gehad nie. Ons leven en ons streef het geen doel gehad nie. Ons was inderwaarheid dan oorgelaat aan ons eie genade. Ons wat weg van God was. As ek dit aan die gedachte denk, broers en sisters, dan sidder ek dat daar geen vooruitsigte van ewige lewe was nie. Hierdie dinge kom skets Paulus tereg vir ons. Broers en sisters, wat is ons sonder God? Wat gaan van ons word as God nie daar is nie? Kan u jouself indink wat die gevolge van so 'n netelige situasie kan wees? Inderdaad netelig, want daar so 'n situasie is absoluut donker. Wat is 'n donker situasie waar ons in bevind as die lig van Jesus Christus nie teenwoordig is nie? Maar helaas kom die liefde van God deur van die mensdom. God hoor ons hulpkreet. Sy liefde word openbaar in Johannes 3 vers 16. Wanneer hy die profeet die volgende sê: God het die wereld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Ja, broers en susters, God hoor daar die hulpkreet en hy sê, ek sal my seun stuur om versoening en julle te verlos. Want hy wil nie hê ons moet verlore gaan nie. Maar inderdaad kom hierdie belangrike ding wat hy eintlik wil bewerkstellig. Hy wil vir ons die ewige lewe gee. Die ewige lewe by hom. God bring vir ons in hierdie gemeente uitkoms deur sy seun Jesus Christus. Inderdaad te wete dat God se liefde vir ons opreg en waaragtig is. God sê, we don't have to hide in shadows. We can come into the light. So wonderful to know when Jesus came, our identity has changed and we belong. Vir hierdie bewys van liefde
van God aan ons, moet ons om gedurig loof en prijs vir die onbaatzuchtige weldaad wat hij aan ons bewys het. Broers en sisters, uit hierdie geleese deelte sal ons achterkom dat ons vrygekoop is. Die prijs is betaal. Inderwaarheid, kom sê Paulus, die bloed moes vloei sodat ons verlos kan word. Jesus moes gemartel word in die versekering dat ek en u vrygekoop kan word. Sê van hierdie geval, van hierdie gemeente in Efese, kom sê Paulus vanoggend, ja, julle ook, julle is vrygekoop, julle is losgekoop deur die bloed van Jesus Christus. Deur sy bloed kry ons burgerskap in sy koninkryk. Petrus herhaal het in sy eerste brief dat ons inderdaad losgekoop is met die kosbare bloed van Christus, die lam wat vlekloos en sonder liggaamsgebrek is. Ja, broers en susters, Jesus was die offer vir die sondes van die wereld. Dit is al lank al so bestem, dat hy hierdie marteling moes deurgaan, sodat ons op 'n skoon blad kan begin. Broers en susters, ons kan 'n nuwe hoofstuk begin, want dit is moontlik gemaak deur die bloed van Jesus Christus, wat gevloei het op 'n heuwel in Golgotha. Paulus vra die vraag aan ek en aan u, as ook in hierdie gemeente van Efese, wil jy 'n burger word van sy koninkryk? Wil jy 'n nuwe begin maak? Deur Jesus Christus het God ons versoen met hom. Hy het ons een gemaak deur die werking van Jesus Christus. Inderdaad, kom Paulus vanmôre en hy sê, ek wil die geheimnis oopmaak. Ek wil vir julle dinge sê wat julle nie weet nie. En hy kom, en hy, soos hy het openbaar het aan die profete en die heilige apostels, kom openbaar het vanoggend aan ons. Hy sê, julle is nou een met Jesus Christus. Want hy sê, wat julle wat vroeger ver van God geleef het, het nou nabij gekom, nader gekom aan die genade, deur die bloed wat gevloei het van Jesus Christus. Ja, broers en susters, God kom verlos, maar in sy verlossingsdaad, wat bewerkstellig word deur Jesus Christus, kom sê hy vanmôre, ek wil jou ook versoen met my. Wanneer ons tot geloof in Jesus kom, versoen ons onsself met God, dan maak nasionaliteit, ras, stem, ryk, arm, dit maak nie meer saak nie, want dan is ons in hom. Want ons geloof het ons een gemaak. Die Jood en die Jood het een geword in hom. Hy het die skeidsmuur afgebreek. Daar is net een kriteria wat gevolg moet word om eenheid te verkry. Om een eenheid binnen Jesus Christus te kan verkry. Petrus sê in die eerste bekeerdes, toe hulle hom vra wat hulle nou moet doen in Handelinge 2 vers 38, sê hy die besonderse, hy sê hier die besonderse ding aan hulle, hy deel het mee, en hy druk het op hulle harte, bekeer julle, en laat julle elkeen van julle gedoop word, in die naam van Jesus Christus, en God sal julle sondes vergewe, en julle sal die Heilige Gees, as gawe ontvang, deur Jesus Christus, word ons verenig, Jood en die Jood, wanneer ons tot geloof in Christus kom, word die skeidsmuur afgebreek, broers en susters. Die pretensie is weg, want nou verskyn ons in die waarheid. Daardie dinge wat ons weghou,
van sy genade is nie meer belangrik nie, want nou is Jesus Christus belangrik. Ons status en ons wereldse identiteite waarop ons staat maak, kan nie vergelyk word met die burgerskap in die koninkryk van God nie. Wat 'n wonderlike wete om te weet, dat ek nie meer uitgesluit word nie, maar dat ons nou een is in Christus. Paulus merk terecht op in Galasiërs 3 vers 26, dat ons deur ons geloof in Jesus Christus nou van kinders van God word. Ons word verenig onder die vaandel van God. Ons het nou deel geword van Christus. Ons is nie buitestaanders, die broers en susters. Ons is deel van die huisgesin deur die doop met Jesus Christus. Dit is ook wat Petrus benadruk. Hy sê, bekeer julle en laat julle doop, sodat hierdie dinge moontlik kan raak. En wat word moontlik gemaak? Ek en u ontvang die Heilige Gees as daar die gawe om die eenheid te bewerkstellig, maar dat om in een te wees in Jesus Christus en in God. Paulus som het om deur te sê, dit maak nie saak of iemand Jood of Griek, slaaf of vry, man of vrou is nie, want in Christus is ons een. Deur ons geloof in Jesus Christus het daar vir ons bevryding gekom. Maar ons kom tot ons volle reg in Jesus Christus. Jesus raak nou ons fundament, die een waarop ons kan bou, die belangrikste hoeksteen. Ons eenheid verdryf verdeling. Eenheid bring samehorigheid. Eenheid bring een gemeenskaplike doel. Jesus Christus. Broers en susters, die Nieuwe en die Jood is versoen met mekaar en met God, want ons is nou een lichaam, die kerk. Nie die gebou nie, ons is die kerk, die gemeenskap van heiliges. God het sy vrede deur sy seun gegee, daardie vrede wat alle verstand te bore gaan. Nie die vrede van die wêreld wat konstondig is nie, maar die vrede wat ewig is. Hy gee daardie vrede vir ons wat naby is en ver is van hom. Daardie vrede wat die wêreld nie kan van kry as hulle nie tot geloof in Jesus Christus kom nie. Deur hierdie vrede kom Godse beloftes deur die doop na ons toe. Hierdie beloftes wat geld vir almal wat God toe na hom roep. Broers en susters, hierdie beloftes staan vir altyd. Maar om hierdie beloftes te verkry en laat God dit kan bewerkstellig in my en in u lewe, moet ons versoen met hom. En wanneer ons versoen, kom die aksie dat ons in geloof tot Jesus Christus moet kom. Jesus sê immers, hy is die weg, en hy is die waarheid, en hy is die lewe. Niemand kom deur die Vader behalwe deur hom nie. So wanneer ons hom aanneem, kry ons die Heilige Gees as gawe. En ons kry daardie vrye toegang tot die Vader. Tereg, soos die woord opmerk in vers 18. Deur hom het ons allemaal deur die een gees vrye toegang tot die Vader. Maar dis net wanneer ware bekering sal plaasvind en wanneer ons in volle geloof in Jesus Christus sal kom. Paulus druk dit hier op ons harte, dat ons status verander wanneer ons tot geloof kom. Ons is nie meer bywoners nie, maar ons nou woon nou binne en raak lede van die huisgesin. Ons woon nou in Jesus Christus, die fundament van ons geloof. Ons raak nou die gebou waarop Jesus Christus
waarvan Jesus Christus self die hoeksteen is. Jesus wil bij ons inwoon. Hy sê in Openbaring 3 vers 20, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom feestmaal hou. En hy saam met my. Jesus wil by ons inwoon. Daarom klop hy by ek en u en hy se deur. Hierdie deur is nie 'n fisiese deur nie, maar ons 'n geestelike deur. Want hy wil by ons geestelike huis inwoon. Petrus versoek ons in 1 Petrus 2 vers 4 om na hom toe te kom. Hy benadruk dat wanneer ons na Jesus toe kom en sal kom, dat ons en die feit dat ons in hom sal glo, dat ons nooit teleur sal stel daar word nie. Broers en susters, Paulus sê hierdeur dat ons dier gekoop is, dat ons meer kan wees in Jesus Christus, wanneer ons tot in geloof kom, ons eenheid kan ervaar, maar meer is dit, dan het ons vrye toegang tot sy genade en barmhartigheid. Sonder Jesus Christus is ons verbann tot te bestaan sonder 'n voorsig van redding. Maar met Jesus Christus is ons verseker dat wanneer ons hom aanneem as ons persoonlike saligmaker, ons vrye toegang kan verkry tot die Vader en die ewige lewe. Johannes merk dit direk op deur te sê, Jesus sê, ek is die opstanding en ek is die lewe. Ek is die lewe. So wanneer ons in geloof kom in Jesus Christus en ons bekeer, word ons sondes vergewe en kry ons die ewige lewe as daardie bestemming waar ons burgerskap word geaktiveer wanneer ons by hom aansluit, broers en susters, en wanneer daardie verskillende fasette waar ons vandag op hierdie aarde bewandel, word een. Sonder Jesus is ons niks. Ons is verbang na 'n situasie van donker. Paulus kom sê vanmôre vir ons, maak nie saak wat jy is en wie jy is en wat jou agtergrond is nie. Hy wil ons saamvoeg en ons kan net een kom en een raak as die huisgesin van God, wanneer ons in eenheid beweeg, maar meer belangrik, wanneer ons tot geloof in Jesus Christus kom, want hy wil ons versoen. Waar die Jode in die verlede daardie beskerming ontvang het, het God bewerkstellig dat die beskerming vir ons allemaal kan wees. En daardeur het hy sy seun aan hierdie wêreld gegee, sodat ons nie verlore kan kom, dat ons allemaal onder haar die genade en haar die beskerming kan wees. Want hy wil graag ons versoen met hom. So broers en susters, wees versekerd vanoggend dat wanneer ons versoening soek, dat verwerstelig kan word deur Jesus Christus. Ons moet Jesus Christus aanneem, ons moet hom werklik maak in ons lewe, en dan sal eenheid vir ons altyd teenwoordig wees. Mag die Here ons seën, mag die Here ons bewaar, en mag die Here aan ons sy liefde betoon.
Kom ons bid saam met mekaar. Almagtige God en ewige Vader, Here, aan U kom toe al die lof en al die prys en al die aanbidding, Here. Here Paulus kom sê vanoggend, daar is 'n nuwe mensheid, eenheid in U. Here, wat moet ons doen? Ons moet ons bekeer en ons laat doop. En ons sal die Heilige Gees se gawe. Ons moet in geloof dat Jesus Christus kom. Dankie Vader dat U nog vanoggend vir ons 'n kans gee. Dat U vanoggend nog bewerkstellig dat ons daardie kans kan aangryp. Here, hulle van gister wat saam met ons nog beweeg het, wat nie meer daar is nie. Hulle kans is verby. Here, maar U maak het nog in hierdie môre uur moontlik dat ons nog U genade kan soek. Here, want ons is wat ons is deur genade. Want ons eie is ons niks, Here. Maar U het Jesus Christus na hierdie wêreld gestuur sodat ons een kan word en dat ons onder U vaandel kan kom. Here, dankie dat U die burgerskap moontlik maak sodat ons burgers kan raak daardeur van die koninkryk by U. Here, dat ons ook weet wanneer ons aan die einde van ons lewens kom hier op aarde, dat U sal sê, oor weinig was jy getrou, oor vele stel ek jou aan, want U welkom verwelkom ons by U huis. Here, dankie vir die woord, Here. Dankie dat Paulus dit vanoggend kan benadruk, dat ons een kan wees as ons die regte stap kom. Here, dankie vir alles wat U moontlik maak in ons lewe, Here. Here, beskerm hierdie gemeente. Here, seën hierdie gemeente, Here. Seën elkeen oud of jonk. Here, wees genadig aan ons, Here. En Here, ek pleit vanoggend, Here, dat U Heilige Gees nooit, maar nooit van ons sal wegneem nie. As ek het pleit in die groot en heilige naam met baie danksegging. Amen. Broers en susters, kom ons ontvang die seën van die Here en ons gaan in vrede. Die Here behoed ons en die Here bewaar ons. Die Here laat sy aangesig oor ons skyn en wees ons genadig. Die Here verhef sy aangesig oor ons en ons skenk aan sy vrede. En nou mag die genade van ons God, die liefde van Jesus Christus en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees wees en bly met ons. Amen. Thank you.